Goeiedag. Ons check sommer by mekaar in. Na sondagse diens het ek, of die boodskap, het ek julle gechallenge om te gaan dink oor hoe jy aansteeklik is en waarmee jy ander mense aansteek. En die hele week loop ek met die gedachte dat ons vir mekaar moet bid en dat ons vir mekaar moet intree. En dis eintlik wat ek vandag wil kom doen. So paar jaar gelede het ek die geleentheid gehad om na graadse studies te doen in Stellenbosch en deel van dit was die een dag wat ons een stil retreat gaan bywoon het in Helderberg Natuurreservaat. En die opdracht was om een dag in gebed saam met God te spandeer in stilte. Ons het een skrif gehad wat ons kon oordink en om 12 uur was al geleentheid gewees of gevra dat ons om 12 uur specifiek vir iets bid en dan weer so 2 uur. Maar op hierdie journey, op hierdie trek, het met my strengs het ek voor die tyd gaan navorsing doen en kyk, wat is die vinnigste route tot heel bo, hoe ver is dit, hoe lang gaan het my vat, en soos wat ek begin stap het, vol stoom, het ek gauw achtergekom dat ek hardloop na iets toe, in plaas van om God toe te laat, om met my te gesels op pad soontoe. En hierdie quote het nogal vir my baie waarde begin kry. Hiking is a bit like life. The journey only requires you to put one foot in front of the other again and again and again. And if you allow yourself the opportunity to be present throughout the entirety of the trek, you will witness beauty every step of the way. Toe ek myself toelaat om my oë op te tel, my stapstok te vat en vir 'n oomblik terug te draai en te sien die afstand wat ek al wel gestap het, toe begin ek die blomme raak sien, ek begin die voëls raak sien, ek begin die reuk van die veld te kry, ek begin die blou lig raak sien. En is dit nie maar ons gebedslewe ook nie, dat ons baie keer so in wil hardloop, gou ietsie vra en dan weer uit hardloop. Ek wil vandag vir 'n paar oomblikke net saam met jou bid. Ek weet nie hoe kom jy na hierdie stukkie toe nie. Ek weet nie hoe jy by uitgekom nie. Ek weet nie wat in jou hart op die oomblik aangaan nie. Maar wat ek wel weet is dat God saam met jou deur die omstandighede hierdie pad wil stap. In ons klein groep materiaal wat ons vir die laaste paar weke mee besig is, Whisper, gaan oor hoe om ons ore oop te maak. En ek dink ons het toondoof geraak, toondef geraak vir God se stem. Al juist omdat ons so besig is en soveel verskillende stemme en geraas wat die hele tyd ons kant langs kom. So die derde gedeelte van hierdie reeks het praat die skrywer van kry 'n plek. As ons deur die skrif kyk, dan sien ons hoe daar ontmoetingsplekke en oomblikke was waar mense se ore oopgegaan het op hulle journey. Die oomblik van die ontmoeting was nie die eindbestemming nie. Dit was baie keer die eerste tree met hierdie verhouding met God. So daar's 'n plek of dit 'n braambos is en of dit 'n boot is met 'n storm en God maak of Jesus maak die storm stil. Daar's plekke en selfs die oomblikke was so groot dat die naam van plekke baie keer verander het. Nou ek hoop jy het 'n plek waar jy naartoe kan gaan op hierdie journey, op hierdie staptocht van jou wat ons noem die lewe. En ek hoop vanoggend is vir so 'n ontmoetingsoomblik vir jou. Ek wil saam met ons bid vir die volgende paar oomblikke en jou opdra aan die Here, jou omstandighede, dit wat in jou hart aan die gang is. Here, ook vertrou dat hy vir jou die antwoorde sal gee. Weet dat daar 'n span is wat elke dag intree en saam bid en ook die Here vertrou dat hy vir jou uitkoms en antwoord en vrede gaan gee in dit wat jy op hierdie oomblik beleef. So, net daar waar jy is vir 'n oomblik, kom ons maak ons oë toe. Ek hou daarvan om baie keer met my oë oop te bid, juist om te sien die wêreld wat om my aangaan, want God sê ons is in hierdie wêreld en as ons ons oë toe maak, kruip ons baie keer weg. Baie keer moet ons ons oë oop maak en sien wat hier om ons aangaan. Maar vir vandag gaan ek my oë saam met jou toe maak en ek wil soos wat die gedagtes en mense in my kop opkom, ook daarvoor intree. Here, as ek hier kom sit met my handpalms na boontoe, oop hande, dan wil ek kom ontvang vir 'n oomblik dit wat U met ons wil kom deel.
die idees, die gedagtes, die Heilige Geest is teenwoordig in elkeen van ons. U praat deur ons en ons wil gehoorzaam wees aan u stem. Vir party is het baie hard en vir party is het een sachte fluistering. Maar u wil nader aan ons tree. U wil inleen met ons deel wat op u hart is, Here. Soos ek genoem het, ek weet nie met wat ze ervarings en gemoedstoestand elkeen na hierdie stukje luister nie, maar ek wil intree. Nie net vir ons as 'n gemeente nie, maar vir mense wat nader aan u wil stap, mense wat u soek, mense wat sê, Here, ek is op pad ergens heen, maar ek het nodig dat u hierdie volgende tree saam met my sal gee. Ek wil begin, Here, om vanoggend dan net te bid vir gesinne. Hulle wat voel, daar's net te veel vrae en te veel striweling en die spasie is net te klein. Ek wil intree dat u nader kom en dat u die connectie tussen twee mensen weer herstel, dat u hierdie verhoudings herstel. Ek wil bid vir paas wat vandag dalk sit en sê, waar gaan ons volgende finansies vandaan kom? Wat gaan ek doen? My identiteit is weggeneem in 'n oomblik toe ek die brief ontvang het van retrenchment of ja, net en ek bid Here dat u vir die paas en huise weer 'n purpose sal gee en sal laat opstaan en dat hulle identiteit en geliefd deur u vastgemaak sal word. Ek bid vir maas wat twyfel en wat wonder of hulle goed genoeg is en of hulle het reg doen en wat dalk so oorweldig is met al die verantwoordelikhede. Ek bid vir rustige harte, ek bid vir vrede, ek bid vir gemoed wat gelig word, wat swaar was, dat hulle weer sal kan lag en sal kan die mooi raak sien. Vir 'n oomblik in hulle kinders se oë kan kyk en hulle man se oë kan kyk en hulle ouers se oë kan kyk en die mooi van die lewe kan raak sien, Here. Ek bid dan saam ook so vir omstandighede, die laaste ruk so bewus van die dood en van mense wat hulle laaste asem uitblaas en gereed is om u te ontvang, maar net so aan die ander kant celebrate ons nuwe lewe en geboorte en ja, net die geskenk van nuwe asem wat u vir ons gee, Here. Hierdie twee pole waarmee ons elke dag ons lewens omring en partykeer is ons net oorweldig deur al die ervarings. En ek wil vir 'n oomblik kom stil word en kom sê, kom gesels met ons. Ons harte is oop vir die volgende tree. Kom praat met ons deur in skrif of deur iemand wat vandag oor ons pad kom. Mag ons oop wees en gehoorsaam wees om saam met u hierdie pad te stap. En deur alles weet ons, en dis my herinnering vir elkeen vandag, dat u in beheer is, en dat u God is, en dat u ons vashou, en dat u lief is vir ons, en dat u saam met ons elke tree gee, tot die dag wat u ons roep om ons laaste asem uit te blaas, en saam met u bo op die samme te gaan staan en te gaan aanskou, die handewerk en die wonderwerk, Here. Amen. Mag jy 'n geseënde dag hê en ek hoop dat hierdie gebed ook vir jou iets beteken het vandag.